Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende sabbatskoolles. Vandag is ons by les 13 van die tweede kwartaal. Ons lesie se naam is Balaam en die donkie wat kon praat. Die geheetekstvers kom uit Johannes 14 vers 23 en dit sê: Enige een wat my liefhet, hou my gebooie. Die boodskap is dat ons God aanbid wanneer ons sy instruksies volg. Het jy ooit gesien hoe 'n hond toertjies doen? Party honde kan omrol of mooi regop sit. In ons storie het 'n man 'n donkie hoor praat. Ja, jy het reg gehoor, praat. Kom ons vind uit wat die donkie gesê het. Die Israeliete was nou naby die beloofde land, maar die nasies wat daar naby gebly het probeer om aan hulle pad te staan. En hulle wou met hulle oorlog maak. Maar die Here was aan hulle kant en elke oorwinning het 'n boodskap gestuur. Balak, die koning van Moab, het geweet dat hy geen hoop gehad het teen die krag van die Here nie. Maar toe het hy onthou van 'n man met die naam Balaam. Party het gesê, wie ook al Balaam geseën het, was werklik geseënd. En wie ook al Balaam vervloek het, was werklik vervloek. As Balak vir Balaam kon kry om die Israeliete te vervloek, sou Balak se weermag dalk 'n kans staan teen die Israeliete. Hy het toe vir Balaam 'n boodskap gestuur en vir hom gesê, hy sou vir hom baie geld betaal as hy die Israeliete vir hom sou kom vervloek. Balaam het in God geglo. Hy was eenmaal 'n profeet, maar toe het hy gulsig geraak en hy het nie meer die Here gedien nie. Toch toe die boodskappers hom kom besoek het, het Balaam God vir instruksies gevra. Die antwoord het hom toe teruggekom. Moenie saam met hulle optrek nie. Jy mag nie hierdie mense vervloek nie, want ek het hulle geseën. So Balaam het toe die boodskappers huis toe gestuur. Maar die koning, Balak, het nog meer diensknegte gestuur met meer geld. Balaam het geweet dat die Here nie eintlik wou gehad het dat hy moes gaan nie. En hy sê toe, koning Balak, jy kan vir my 'n hele paleis vol silwer en goud gee, maar ek kan nie teen die Here optrek nie. God het geweet dat Balaam eintlik regtig wou gaan. So daai aand het hy vir Balaam gesê: "Hierdie mense het jou gevra om saam met hulle te gaan. So gaan, maar jy mag net sê wat ek vir jou sê." Balaam het sy donkie opgesaal en saam met die boodskappers vertrek. Balaam het nie die engel gesien wat in sy pad staan nie, maar sy donkie het. En sy het uit die pad uitgedraai en in die veld ingeloop. Balaam was so vies dat hy die donkie pak slaag gegee het om haar terug te kry op die pad. Die engel het weer verskyn en die donkie het hierdie keer styf teen die muur gaan loop. Ongelukkig het sy Balaam se voet tussen haar lyf en die muur vasgedruk. Balaam was weer vreeslik ontsteld en hy het haar weer geslaan. 'n Derde keer, toe die engel verskyn, was daar geen plek vir die donkie om te gaan nie, so sy het gaan lê in die pad. Nadat hy 'n derde keer vir haar geslaan het, het iets wonderlik gebeur. Die Here het die donkie se mond oopgemaak, sodat sy kon praat. "Wat het ek aan jou gedoen? Wat maak dat jy my hierdie 3 keer pak gee?" het sy vir Balaam gevra. Balaam was so vies, dat hy sommer haar net geantwoord het sonder om te dink. "Jy het my verneder," het hy gesê. "Maar jy ry al jare op my rug," het die donkie gesê. "Het ek al ooit so iets met jou gedoen?" Net toe gaan Balaam se oë oop en hy sien die engel. Die engel sê, "As jou donkie nie van my al weggedraai het nie, het ek jou teen die tyd al doodgemaak." Balaam kon sy oë nie glo nie. Die donkie het sy lewe gered. "Ek is jammer, ek het gesondig," het Balaam gesê. "As dit verkeerd is vir my om saam te gaan, sal ek eerder terug gaan huis toe." Die engel van die Here het gepraat. "Jy kan gaan, maar jy mag net sê wat die Here wil hê jy moet sê." Toe Balaam uiteindelik by koning Balak aankom, het hy vir Balak gesê, "Ek kan slegs dit wat die Here vir my sê, sê." Op 3 verskillende plekke het Balak vir Balaam gevra om die Israeliete te vervloek. Maar elke keer as Balaam sy mond oopgemaak het, het daar net seëninge vir die Israeliete uitgevloei. Na die derde keer was Balak baie vies. "Gaan huis toe," het hy gesê.
Ek het jou hierheen geroep om die Israeliete te vervloek, maar jy het hulle nou 3 keer geseën. Balaam antwoord, het ek nie vir jou gesê dat ek kan nie enige iets doen wat die Here nie vir my sê nie? Voordat ek gaan, sal ek wel vir jou 'n wenk gee. Toe het Balaam 'n profesie met Balak gedeel. 'n Heerser sal uit Israel kom en hy sal die Moabiete verslaan. Die Israeliete sal die stad oorneem. God het vir Balaam gewys dat aanbidding alles wat jy doen aanraak. Dis 'n manier van lewe. 'n Manier van lewe wat God behaag. Aanbidding is om te luister vir God se stem en sy instruksies te volg. Dit is om ons stemme en ons woorde te gebruik om God te eer.